Natuurlik. Hier is 'n oorspronklike Afrikaanse motiveringslied met 'n moderne rap spraakstyl. Dit vertel jou storie, maar die fokus is op hoop, groei en om die volgende generasie aan te moedig. Ek staan nog. Ja. Hier is vir elkeen wat al gevoel het hulle is nie goed genoeg nie. Luister mooi. Jou storie is nog nie klaar geskryf nie. Toe ek klein was, was my lewe nie perfek nie. Aangeneem, baie vrae, niemand kon dit reg kry nie. Ek het gesoek na liefde op die verkeerde plek. Gedink die wêreld skuld my iets, maar my hart was leeg. Ek het geval, verkeerde paaie gevat. Dit was gedink my drome lê sommer plat. Ek het nie my skool klaar gemaak nie, dis waar. Maar vandag bepaal my verlede nie meer wie ek is nie, klaar. Ek het foute gemaak wat ek nie kan uitvee nie. Maar elke letsel wys vandag hoe God my deurgedraai het. Want 'n mens word nie gemeet aan hoeveel keer jy val nie, maar hoeveel keer jy weer opstaan. Moenie luister as hulle sê jy gaan het nooit maak nie. Moenie ophou droom omdat iemand anders twyfel nie. Elke nuwe oggend gee nog 'n kans. Jou grootste terugslag kan jou grootste oorwinning word. Ek staan nog sterker as tevore. Lig in my hart, hoop vir môre. Wat agter lê, hou my nie vas. Ek kies vandag 'n nuwe pad. Ek staan nog, my kop is hoog. God se genade dra my nog. As ek dit kon doen, dan kan jy ook. Oh, aan glo. Moenie ooit opgee. Ek het God ontmoet toe my wêreld donker was. Hy het lig gebring waaraan hy pyn was. Hy het my gewys, dis nooit te laat om te verander nie. Dat elke nuwe stap 'n nuwe begin kan wees. Aan die jongens wil ek net vandag sê: Moenie jou waarde meet aan wat mense sê nie. Moenie jou lewe weggooi vir een verkeerde keuse, want môre wag dalk die grootste deurbraak vir jou. Bou jou karakter voor jy bou jou naam. Respekteer jou ouers, hou jou vriende naby. Werk hard, bly nederig, hou aan leer. Dis hoe 'n mens verder as jou omstandighede groei. Verwerping is nie jou identiteit nie. Jou verlede is nie jou bestemming nie. Jou fout is nie die einde nie. Staan op, weer en weer. As God 'n deur oopmaak, loop daardeur. As mense jou afskryf, glo steeds. Want die grootste wonderwerke begin dikwels by iemand wat geweier het om op te gee. Ek staan nog sterker as tevore. Lig in my hart, hoop vir môre. Wat agter lê, hou my nie vas. Ek kies vandag 'n nuwe pad. Ek staan nog, my kop is hoog. God se genade dra my nog. As ek dit kon doen, dan kan jy ook. Hou aan glo. Moenie ooit opgee. Ek staan nog sterker as tevore. Lig in my hart, hoop vir môre. Ek dra nie meer die kettinge van gister nie. Ek leef vandag in vryheid. Ek staan nog met geloof in my hart. Elke nuwe dag is 'n vars begin. Vir elke jong mens wat vandag luister, jou storie kan nog die wêreld verander. Dis nie waar jy begin het nie. Dis waarheen jy op pad is. Hou aan glo. Hou aan bou, Hou aan opstaan. want jou beste hoofstuk Is nog op pad. God skryf nog jou getuienis.